Hallo en welkom terug by Farm Spice. Ons staan hier so buite Harelsbaai, hier so by Agriforce se boeredag. Dit is nou een van die mooier boerdae wat ek al gesien het. Julle kyk al hierdie plotte hier agter my. Ons gaan gesels met David. Hy is die CEO van Agriforce. Hy gaan ons vertel die geskiedenis van Agriforce. Hy gaan so 'n bietjie geskiedenis van dit vertel. Nou gaan ons vertel, wat is die doel agter vandag se boerdag? Kom ons hoor 'n bietjie wat sê hy. Dan sê David, gaan dit goed met jou? Johan, baie goed, dankie en wat 'n heerlike dag. Ons is baie dankbaar dat dit nog nie begin reën het nie. Ons hoor later vandag gaan dit 'n bietjie reën, maar vir die oomblik lyk dit pragtig. Vir die oomblik lyk dit pragtig. Ek sê dankie vir jou tyd ook vanoggend. Ek moet regtig sê, ek het dit nou gesê, dit is een van die mooier boerdae. Hierdie plotte lyk fantasties. Dit lyk regtig mooi, Johan, en ons is baie dankbaar vir die manne wat dit voorberei het. Maar net so mos 'n bietjie agtergrond, Johan, wie is Agriforce? Agriforce, ons fokus op die verkope van weidingsaad, ons verkoop ook kunsmis en chemie. En waar kom Agriforce vandaan? Ja. Agriforce is een van die filiale van Klein Karoo Saad, voormalig die ou Klein Karoo koöperasie. Nou, wat gebeur het is Klein Karoo Saad, wat soos ek sê, behoort aan Klein Karoo Landbou Koöperasie of die ou Landbou Koöperasie. Ons was gevestig in 1945, het die maatskappy gelede, ja. Ja, die maatskappy het op 22 April 1945 het die maatskappy eintlik gevestig met die verkope van lucerne saad, erte, bone, heuning en groot dit nou as jy wil, beenmeel was een van die produkte wat hulle. En vir al die jare was ons maar in die produksie van lucerne saad. So in 1980 het ons begin met die professionele produksie van groente saad ook. Maar ons het nog steeds lucerne en weiding was deel van die produkreeks saam met die groente wat ons heeltemal reg. Dit het goed ingepas by die reeks van produkte wat ons hanteer het. En ja, hierso so in 1999 het ons besluit om 'n nuwe maatskappy te begin. Die maatskappy was Klein Karoo Saad Bemarking. Okay. En in daai proses het die bemarking van al die weidingsaad en ander produkte het oorgegaan na die bemarkingsmaatskappy. Na Klein Karoo Saad Bemarking. Yes, toe ons nou die twee maatskappye, Klein Karoo Saad Produksie aan die een kant en Klein Karoo Saad Bemarking aan die ander kant. En die twee maatskappye het baie vinnig en goed gegroei. En toe so in 2014 het die direksie van Klein Karoo besluit dat hulle wil uitklim uit die bemarking van saad uit. En op daai stadium het ons toe ook die bemarking van die weidingsaad verloor toe die maatskappy verkoop is aan die Zeder groep in Suid-Afrika. Intussen is dit weer verkoop aan Limagra wat 'n Franse maatskappy is en Biozaden wat 'n Hollandse maatskappy is. Maar ons het nog altyd hierdie droom gehad om 'n weidingsaad weer terug te kom in die weidingsaad. Dit vorm deel van ons pakket en ons is al die jare betrokke daarbey. Ons verstaan die produk, ons verstaan die produkreeks, maar daar was 'n handelsbeperking. So vir die volgende 5-6 jaar kon ons nie begin weer met weidingsaad verkope nie. En toe in 2020, natuurlik COVID, toe moes ons planne moet nog 'n jaar uitstel in 2021. Toe begin ons die nuwe maatskappy Agriforce. Okay. En Agriforce is toe gevestig en ons het baie vinnig gegroei. Ons het natuurlik ons toegang tot die internasionale wêreld en ook die feit dat ons baie kennisse en vriende in die internasionale wêreld het gebruik. En ons het deur die wêreld gegaan en ons het gaan variëteite en kultivars, weidingsaad, kultivars en variëteite gaan bymekaar maak om die besigheid aan die gang te kry. En dit is tot vandag toe een van ons groot voordele. Ons is nie verbind aan een alliansie nie. Ja. Ons is eintlik het ons die wêreld aan ons voete en dit stel ons in die posisie om die beste van die beste kultivars internasionaal te gaan haal. Dit toets in Suid-Afrika, soos wat julle nou hier sien. Wat sien ons hierso? Wat julle hier sien is die, wat ek hulle sommer so gewys, is die eerste reeks van produkte wat ons nou in Suid-Afrika aangebring het. Ons is baie opgewonde en deur die loop van die dag is dit wat die manne gaan sien. Die eerste kultivars wat ons in Suid-Afrika gaan beskikbaar stel of bekend stel. Dit is eintlik nou maar die doel van vandag. Dis die doel van vandag. Die doel van vandag is om vir die mense te wys wat het ons al reeds ingebring. Ons is baie opgewonde. Ons dink ons het ongelooflike goeie kultivars hier, maar dis maar die begin. Ja. Ek dink watch this space. Ek dink ons aandag is daarop gefokus om drie goed te doen. Een, om meer kultivars in verskillende groeperinge in te bring
hierdie area is baie sterk georiënteer op die raaigrasse en die winterweiding. En dis wat julle voorstel hier. Dit is wat ons hier voorstel vandag. Maar julle is nie net gebonde aan die area, julle is landwyd. Ons is landwyd en die hoofprodukgroepe waarop ons fokus is lucerne, die hele reeks van grasse, die voersorgums, grane en natuurlik enige ander weidings. Ons is 'n volledige weidingsaadmaatskappy. En met die dat ons toegang het tot die hele wêreld, is ons in staat om genetika aan te bring van Australië, Suid-Amerika, Holland, Europa. Die hele wêreld is eintlik aan jou beskikbaar. Dit is fantasties om nie gebonde te wees, om uit te gaan en om die beste te bring vir die boer. En te toets en per streek te toets watter kultivars werk die beste in elke streek vir die behoefte van die boer in daai streek. Dan het ons ook baie swaar geïnvesteer in tegnologie soos vir pelletiseringstegnologie, saadbehandelings en sovoort, saadmengsels ensovoorts, wat vir ons in die posisie gaan plaas om ook die dekgewasse en die volhoubare boerdery praktyke markte te betree en ook te kan diens. En dit is groot deel van ons fokus. So ons gaan baie sterk ook na die tegnologie kant toe gaan. En die voordeel wat Agroforce het is as gekoppel aan Klein Karoo saadproduksie is ons in die posisie dat ons baie goeie fasiliteite reeds het. Ons is institusioneel baie jare betrokke by saad. Ons verstaan saad. Ons het saadverwerking, ons het saadlaboratoriums, ons het saad verpelletisering ensovoorts tegnologie wat ons reeds gebring het, wat ons alles kan toevoeg. Maar meer nog, ons het ook saadproduksiekapasiteit. Wat beteken dat baie van die goed wat ons inbring, gaan ons plaaslik produseer vir uitvoere. Natuurlik gaan ons ook baie goed invoer wat nie plaaslik geproduseer kan word. Wat nou maar die doel was op die einde van die dag. Dit is die hele doel. So ons hele fokus is daarop ingestel om vir die Suid-Afrikaanse boer die beste kultivar vir die streek. En dan wil ons ook baie sterk beweeg in die rigting van fokus op produkgespesialiseerde oplossings. Met ander woorde om te sê, wat is die probleem wat jy het met grondstruktuur of grondgedraagde siektes, maar spesifieke oplossings vir die probleem wat die boer het. So daar is 'n baie groot fokus vir ons vorentoe gaan hier vanaf. En het ons reeds swaar geïnvesteer in daai tipe van produk. Dit klink vir my of julle model is om die boer te kan help op die beste en op die nuutste manier wat beskikbaar is. En ek dink dit gaan vir julle net van krag tot krag vat. Dit is absoluut die fokus, Johan, en dit is wat ons poog om te doen en ons gaan aanhou daarmee soos reeds gesê. Watch this space. Watch this space. Ek dink hier kom baie opwindende goed. Hierdie is ons eerste boeredag. Dis eintlik ons bekendstelling boeredag. Ja. Maar ons is in weidingsaad is ons the new kid on the block, maar natuurlik wat saad aan betref is ons reeds vir baie jare in hierdie mark. Ek sê vir julle baie sterkte vir die boerdag. Ek dink dit gaan 'n reuse sukses wees en mag julle ook van krag tot krag gaan. Baie dankie Johan. Dankie vir die geleentheid. Daar het julle dit. Dit was David Hisof van Agroforce hier by hulle boerdag. Dit is alles opwindend wat hy nou vir ons vertel. Hulle bring al die beste kultivare in die wêreld na julle voorstoep toe. Maak 'n draai soos julle in die area is. Harold's Bay, dit is net hierso by die kruis. En as julle nie kan wees nie, maak seker julle gaan na hulle webtuiste toe. Vind meer uit. Wat se webtuiste het julle wat ons kan besoek? die webtuiste, Ilse, help 'n bietjie met die webtuiste. Agroforce.co.za. Dis so vars, ek ken nie die webwerf. Hy is so nuut, maar ons hulle is hierso en hulle gaan hierso bly. Agroforce.co.za. Maak seker jy kom uit, vind meer uit. Ons is van Spice. Tot volgende keer.